Hallo my TikTok maatjies, weet julle wat, ek moet nou by julle kom klaar nou, man. Nou ek het 'n probleem. Kykie, ek, hy mos nou die electrician of wat noem sy vir hom? Whatever, die jong wat aan die krag werk. Anyways, ek nooi vir hom toe om na my krag te kyk, want ek het my plek bedoend gemaak, jong. Jy, ek het het groot mooi gemaak, jong, mooi gebou en wat alles in mos, man, vir my nie motjie en so sien sy. Motjie is nou by haar ma. Ek is hier by die huis, sien sy. Nou, ek hy het toe die ou. Sy naam is Mr Six. Hy gaan by die naam van Mr Six. Okay, ek sê nee, Mr Six klink gevaarlik. Ek hoor hy's gevaarlik en electrician doen, jong, krag en al hy goedjies, sien sy. Alright, ek kry die ou en ek maak die ou nog bier op terwyl die ou mos nou aan die krag werk mos, man. Maar nou kom dit so, jy, ek voel nou ek kan nou lekker dik gesuip, jong. En ek raak toe aan die tip, sien sy, en ek skrik toe die aand wakker. Ek sê, "Jy, wat gaan daar nou aan, jong? Dis pikdonker in die plek." Vergeet ek mos om die ligte aan te sit, maar die ou is mos al klaar. Hy het al so goed gevat en gelyn sal. Hy bly nie ver van my af nie. En ek toe hier staan toe op. En ek gaan toe by die lig mos nou, man. Nou switch ek aan. Wap. Om my lig aan te switch. Hey, my toiletvlas. Ek sê, "Hey, spoeke die." Nou ek gaan toe by die toilet. Ek staan daar by die toilet in die donkerte. Nou wag ek tot die water moet nou klaar vol maak die bak. Daar raak ek my nou stil, man. Nou flush ek my toilet. Ja, hier gaat die lig aan. Ek sê, "Hey, man, dan gaan nie, man, hier something wrong hierso. Die jongen het nie reg gewerkie. Maar anyways, of vat ek mos nou 'n pee, man. Voel so 'n ligte sokkie, sien sy by die lat. Maar alright, ek waar toe nie. Ek sê, "Jy, ek raak so maar kwaad." Ek sê, "Jy, nog gaan ek hier uit. Ek gaan nou toe by my Mr. Six huis, man." En ek gaan toe by om. Ek kom maar by Mr. Six huis. Ek sê, "Tak tak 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 tak. Mr. Six, Mr. Six. Tak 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 tak. Maak op." Ja, hier kom Mr. Six. Hey, hey. Wat kom klop jy so hier my dis hier wil so policeman. Ek sê, "Nou Mr. Six, Mr. Six. Mr. Six moet reg van Mr. Six doen nie, man. Mr. Six het aan my toilet gewerk, aan my dinges mos gewerk, man, aan my krag. Sien Mr. Six. Nou hoekom, man, as ek die lig aansit, dan flush die toilet. As ek die toilet flush, dan gaan my ligte aan. Dis ek, nee, Mr. Six, Mr. Six moet nie van Mr. Six deur die seks hou nie, man. En Mr. Six sê van my, "Praat jy met my so?" Nou sy vrou staan mos, hy wat vir Mr. Six baie bedonderd maak. En Mr. Six, weet jy wat hulle doen? Toe seks Mr. Six my op met sy vuiste voor sy vrou. Ek sê toe, "Nice, alright. Kom ek maar om huis toe. Om ek maar wil ek mos maar net by julle klaar, man. Nou mos jy reg van Mr. Six doen nie. Maar is alright, ek sal weer vir Mr. Six kry. Sharp, man, mooi dag."